Goedemorgen vrienden, mijn naam is Pieter van der Merwe. Ons praat al hele paar jaar oor die Heerse komst, alles wat daar rondom saam gaan. Ek hoop het gaan goed vanochtend met u. Ons sit nou hier nabij aan die dak en ek het hier een wind, hier een lekker winterwind, wat ek hoop nie u te veel gaan plan nie. Maar die woord van die Heer is levend en tussen al die winde van verandering in die wereld staan sy woord vast. Ons het een programmiekie wat ons bij YouTube op hierdie embleempie die weg uitbring, wat ek soos gesê het, reeds gesê het, het gaan oor die komst van die Heer en die dae waarin ons lewe. Vrienden, ek het in die afgelopen tyd so bewus geword van hierdie ding wat in Lukas 21 staan, van dat die dinge, wanneer hierdie dinge gebeur, moet julle weet dat my komst nabij is. Nou, die dinge wat gebeur, neem ontzettend toe. En weet jy, ek kan daar lang spandeer aan goed wat gebeur. Ek het die afgelopen week gaan sit en net besluit, ek gaan nou kyk hoeveel van die dinge ek kan neerskryf. En ek het gehoop, en my aanvankelijke gedachte was, om het in een programmiekie, een program saam te vat, waarin ek 10 dinge pertinent uithaal en bespreek. En weet nie, toe ek weer sien, toe sê ek by 15, 16, daar is nie een manier wat ek het in een program kan doen nie. Ons gaan vandag net na 4 van die dinge kyk, wat absoluut daarop dui, dat ons aan die einde van die dag lewe, en die manier waarop die boosheid die wereld oorneem. Nou, ons moet dit altyd sien in die lig daarvan. Ons is kinders van die lig. Ons lewe in die lig. En daarom het ons die vermoë as kinders van die Here, deur die werking van die Heilige Gees, om die donkerte te sien en die manier waarop dit insluip in hierdie aarde. Maar voor ons begin, kom ons bid net saam. Here, ek dank u vir die ongelooflike voorreg dat ons hier kan sit vanmôre as kinders van die Here, dat ons hier kan sit met de Vader, een levende Vader in die hemel, wie sy gees in ons woon. Dankie dat ons nie verskrik of bang hoef te wees nie, dat ons die vrede van hierdie gees in ons harte en in ons sinne kan hê en kan weet, Here, ons daar bly in u hande. Daarvoor loof en prys ons u, in Jesus' naam. Amen. Vrienden, ek het gesê, ek gaan vandag so na 4 van hierdie dinge kyk, en nou, jy weet en ken waarschijnlijk al hierdie onderwerpies wat ons gaan behandel, van hulle het in die afgelopen dekade rechtig na die voorgrond getree, meeste van hulle is, jy weet, al lank al aan die gang, maar dit was maar die voorlopers van goed wat ons vandag sien, en wat ons die skrikwekkendheid daarvan vandag eers waarlik besef. Die 4 dinge wat ek vandag wil hanteer, kan ons onderskryf in hierdie hoofopskrifie voorafskynsels, want dit is precies wat het is. Ons sien die voorafskynsels van goed wat uiteindelik massiewe goed aan die woord is, en reeds agter die skerms is. Nou die 4 goed waar ek vanoggend wil praat is, nummer 1, geslagsverwarring. Ons gaan net nou 'n bietjie meer kyk wat dit beteken. Nummer 2, die kinderhandel, wat in Engels child trafficking is. In die 3de plek gaan ons kyk na die geweldige rol en toename van kunsmatige intelligentie, wat in Engels AI is. Dit is maar die spreektaal ook deesdae, AI, almal weet waarvan ons praat. En in die 4de plek gaan ons kyk na die oorname van mag van farmaseutiese maatskappye wêreldoor. Ons begin by nommer 1, geslagsverwarring. Vriend, hierdie ding kom baie jare aan, onder die kombers, min mense het geweet daarvan. In 2022 kom een man met die naam van Jeremy Bowling, of Boring, excuse, ek hoop ek spreek sy naam recht uit, en hy skryf een artikel onder die opskrif, What is a Woman? Nou die hele ding hier oor, of die agtergrond van hierdie story, is dat ek as individu, gebore God geskape individu, die mag het en die vermoë het om te besluit of ek 'n man of 'n vrou wil wees. Hierdie goed word van kleins af aan kinders deesdae ingeprent, hulle kan besluit of hulle 'n seentjie of 'n dogtertjie wil wees. Dis absoluut boos. Hierdie ou skryf hierdie artikel onder daai opskrif, What is a Woman? Met die kommentator Matt Welsh, en die goed verskyn op Twitter. Twitter
verbiedt het, hij categoriseert dit als haatspraak. Elon Musk raakt die baas van Twitter en sy, hy ontsluit weer hierdie uitsluiting en hy maak hierdie opwerking, every parent should know, wat hier staat. So die gang van die artikel is teen hierdie hele ding dat die geslagsverwarring en geslags, jy weet die keuse wat ons daarin het, is absolute nonsens. Ons word geskapen as een man of een vrouw. Nou vrienden, ek het in die afgelopen tijd debatte, jy sien dit, as jy gaan kyk op internet en soek op internet, debatte in skole waar ouers staan voor, jy weet, skoolrade, wat jylle ook al wil noem, met expliciete beskrywings van wat in die handboeken staan en wat die kinders leer. Soveel so dat die voorsitter so'n persoon stil maak en sê maar hier is kinders, en dat die antwoord in die administraak, maar jylle leer dit vir die kinders. Dis die boeken wat jylle invoer in skole in, om kinders hierdie goed te leer. Dit gaan oor openlijke seks, dit gaan oor hierdie hele ding van, jy weet, of jy een seun of een dochter is, dat jy net nie moet sleg voel as jy groot gemaakt word as een seun, maar jy wil eintlik een dochterkie wees, enzovoorts. En die implikatie is dat ouers kan misdadig geklassificeer word. Dis een misdaad as jy teen jou kind ingaan wat hierdie ding betref. Vrienden, daar is hierdie baie hartseer verhaal. In 1965 word daar een tweelingkie gebore in Canada. Ek lui af, dis Jode, want hulle moest toe nou die besnijdenis ondergaan. Maar, dis twee seentjies. Een van hulle met die naam van David Reimer word toe in hierdie proces so beskadig en beseer dat hy sy penis verloor. Nou, hierdie ding kom toe onder die aandag van een psycholoog met die naam van John Mooney. En John Mooney het hierdie hele gedachte al op daardie stadium gepropageer, dat om of een seun of een dochter, manlik of vrouwelik te wees, lê hier. Jy kan self besluit. Jy geslagsidentiteit is aangeleer. Met ander woorde, ek besluit wat ek wil wees en dan word ek dit. Nou, hy neem toe hierdie twee kinders onder sy beheer in die sin dat het aan hulle om toegewys word uit die type van een navorsingsproject. Nou die navorsing was eintlik maar jaarlikse besoeken, in die begin was het nou meer jaarlikse besoeken geword, en hy skryf 'n dik verhandeling oor hierdie story, dat die seentjie wat die penis verloor het, toe groot gemaak is as 'n dogter, en hoe hierdie tweetjie saam die lewe ervaar. En die boek of verhandeling wat hy daar oor skryf is baie positief daaroor, en dit word blijkbaar tot vandag toe nog aanvaar as die Bybel van die mense wat hierdie goed glo. Nou, wat David Reimer betref, die slagoffer hierso, hy tussen die ouderdom van 9 en 11, dit kom nie in die boek uit nie, dit is stories wat om ander draaie uitgekom het, en wat hy waarschijnlijk self ook gesê het, tussen die ouderdom van 9 en 11 besef hy, dat hy een seun is, en vanaf ouderdom 15, leef hy as een seun, het homself net gesê, maar hierdie ding is onnatuurlik, ek is een seun. Nou ja, hulle moes jaarlikse besoeke bring, soos ek gesê het aan hierdie ou, het sy theses geskrywe, altyd positief, altyd hoe die wonderlik het met hierdie mense gaan. David Reimer is in die ouderdom van 38, het hy selfmoord gepleeg as gevolg van depressie. Vriende, een ander story wat ek net vinnig wil noem, is van een manlike swimmer met die naam van Lee Thomas. Nou Lee Thomas is een man, hy is blijkbaar oor die oudtaal 6 voet lang, gespierd, hy het gesê hy is een vrou en hy neem deel aan vrouwelike sporte. Hierdie ou wen medailles die wereld oor in groot bijeenkomst. Ons sien die selle goed in gewicht gestoot en so aan waar mans inkom en hulle self dan nou verklaar as vrouwens. Ek het eindelijk een hartverskerende program eendag gekry waar Jordan Peterson een onderhoud voer met een dame wat ook een swemmer is, ek het nou nie haar naam hier nie, en laat sy haar emosie en haar dinge, jy weet gevoelens oor hierdie ding manifesteer, want sy het teen hierdie ou precies
diezelfde tijd gehad, tot op die breukdeel van een sond, vir sekonde. En hierdie ou kry die prijs, en toe sy navraag doen, waarom hy alleen, toe word vir haar gesê, dis ter wille van die zaak. Vrienden, dis een bose ding. Kom ek lees vir u Genesis 1 vers 27. God het die mense in ooreenstemming met homself geskep. Volgens sy eie beeld het God hulle geskape, manlik en vroulik het hy hulle geskape. Romeine 1 vers 26 tot 27. Dis daarom dat God hulle oorgegee het aan hulle eie skandelike drifte. Dit gaan hier oor seksuele afwykings. Selfs die vroue het die natuurlike seksuele verkeer verruil vir wat teen die natuur is, namelijk die met ander vrouwe. Op dieselfde manier het die mans die natuurlijke manier om seksueel te verkeer prijs gegee en een brandende begeerte na mekaar begin koester. Mans het skandelike dade met mekaar bedryf, gevolglik moes hulle in eie persoon die duur prijs vir hulle perversiteit betaal. Vrienden, hierdie goed is boos, dis nie van die Here nie, daar is wonderlijke stories van redding, as daar in u familie, soos in my familie, ouwens is of dames is, wat daar aan vastgevang is, bid, moet nooit ophou bid nie. Vrienden, die Here hoor dit, die Here hoor dit, dit stuig op sy die woord, en kom soos wierook voor sy troon, en hy is so bewus daarvan, ons het die roeping om te bid vir sulke mense. Ja, ek miskien net sê, Jordan Peterson het een artikel met een dame gedoen wat een sielkundige was onder die opskrif The Atrocity of David Reimer. Ek gaan, as ek nou onthou, gaan ek die skakel hiervan daar insit. Dit is eintlik 'n ongelooflike story. Vriende, die tweede ding wat ek wil noem is kinderhandel, wat in Engels child trafficking is. Dit gaan oor die uitbuiting van seuns en dogters vir gedwonge arbeid, vooral in die ooste, of dan nou ook seksuele misbruik. En dit is maar die afdeling waar ek nou wil concentreer op. Vriende, die bronne wat ek nou gekry het, dit hang af seker maar van die bronne en die ondersoeke en die fokus van hierdie artikels, is dat 105.5 miljoen kinders is in hierdie handel betrokken. Vrienden, die goed het meer op die voorgrond gekom met die story van Jeffrey Epstein, wat gevang is. Hy was een absolute kindermolesteerder, hy was een pedofiel in sy volle sin van die woord. En die goed wat hy gedoen het, kom ons nou maar stelselmatig uit. Hy is intussen dood, mens kan nie anders as om te glo, hy is vermoor nie. Want sy vriende was die rykes van die aarde, dit was die manne, dit was die gurus in die finansiële wêreld, politieke wêreld, so hierdie ou het geweldige mag gehad en beskerming ook. Mens moet nooit vergeet nie, as hierdie ouens opereer op hulle basis, dan betrek hulle ook politie, politie ouens in hoë poste, wat sake net kan laat verdwyn ensovoorts. Ons weet dat Bill Gates eens van sy vriende was, wat hy dikwels onthaal het. Maar, nou ja, dis filmsterre, dis die superrykes, dis staatshoofde, politici enzovoorts. Vriende, daar het in Forbes artikel geskryf dier Carmen Niethammer, Cracking the 150 billion business of human trafficking. So dit is die getalle wat hier genoem word, die bedrag in die bedryf van mensenhandel. Kinderhandel, let wel, kinderhandel in die eerste fase. Daar is een bedrag genoem dat rederye 20 biljoen wins maak per jaar in kinderhandel. Dit is ongelooflik, dit is boos en dit neem toe en word professioneel so toegesmeer dat een mens eintlik aan hierdie ouens niks kan doen nie. Die derde ding wat ek wil noem is die AI-oorname, wat artificial intelligence is, kom ons sê kunstmatige intelligentie, maar die algemene woord in die spreektaal is AI, so kom ons maak maar terwille van hierdie geselsie, die gebruik ons die term AI. Island hou klompe jare terug het die mens begin hoor dat goed gelees word op internet of YouTube of so aan, maar dat dit 'n kunsmatige stem is. Dit was, jy weet, maar die ding kon lees. En
Je hebt nou foutjes gezien met, je weet, aanvankelijk met intonatie, met, je weet, die sinne van, einde van sinne, die begin van sinne, maar die goed is absoluut vervolmaak. Vandaag kan je omtrent geen, het is moeilijk om te beseffen, het is een kunstmatige stem waar haar vraag, dus beide vrouwen of manstemmen. Nou, die AI, se toename in mag in hierdie wereld is astronomisch. Die goed begin rekenaars, kunstmatige intimidatie, begin besluit te neem. Daar is een dramatische toename in die ontwikkeling van hierdie goed. Ek het nou onlangs gezien waar een persoon vertel, ik denk is Jordan Peterson, als ik het niet mis het nie, hy vertel vraag vir hierdie ding, geef vir my een verhandeling en hy geef vir hom een absoluut ingewikkelde titel, wat strek oor verskeie sienings, en hy sê, jy moet hierdie ding vir my verhandel, en ek kom en sê nou maar 50 bladsye, 3 sekondes, toe skop hy hierdie verhandeling uit. Vrienden, dit is die tye waarin ons lewe. Een persoon met die naam van Yuval Noah Harari, nou ek het al baie van hom gehoor, hy is die senior raadgever van mense soos Klaus Schwab, bij die Wereld Economische Forum. Hij heeft gevraagd onlangs dat die godsdienstige geschriften, dat is nu wat bestaan in die wereld, die AI oorgeskryf word om een globale nieuwe Bijbel te krijgen. Vrienden, die woord van die Heere leer van ons die komende wereldgodsdienst. Hierdie wereldgodsdienst gaan baie in, denk ik, van verdra van ander godsdienst, sikke goed, maar die Heere Jezus in naam gaan jy nooit daar krijgen. So, dat mag wees dat hierdie ding waarlik geskrywe word dier AI en dat het die basis gaan word, die Bijbel, vir die nieuwe wereldgodsdienst. Ons moet nou maar kyk wat dit voortvloei. Die goed wat hierdie goed fysisch kan in staat is, groei by die dag. Ek het nou daar een onderhoud gesien met een vrouw, een AI vrouw, wat een rekenaar is. Sy lyk net soos een vrouw, sy het beheer, jy weet, sy het gezichtsuitdrukking, sy dink flink. En die uiteindelike, ek sê nou uiteindelik, een van die uiteindelike goed kan wees, en dit is wat iemand dit gemaakt het, of hierdie stelling gemaakt het, dat van hierdie goed gebruik kan word, dat mans dit vir baie makkelijk is, dat dit sy vriendin is, dat hy sy lewe saam met hierdie vriendin lei, dat sy waarschijnlijk niet kan teepraat nie, ek weet dat sy vir hom bedien, al die opzichte, dalk selfs ook seksueel, een mens het nie idee, waarin die goed beweeg, op wat de richting dit gaan nie. Vrienden, ek het program gekyk op Prophecy Watchers, waar Billy Crown, as ek nou onthouslik hierdie skakel ook aansit, een programmetje het oor de AI Invasion. Nou, dit is een gesprek wat hy voer op daar die kanaalkie, en jy moet net kyk, hy twee keer hierdie onderwerp gebruik, die ene is so 2 jaar terug, maar hierdie ene is, denk, 3 maande gelede gedoen, en dit is skrikwekkend. Die navorsing wat hierdie ou doen en die bevindings waartoe hy kom in die ontwikkeling van AI. Openbaring 13 vers 5. Hy is ook toegelaat om lewe in die standbeeld van die monster te blaas, sodat dit kan praat en almal laat doodmaak wat dit nie aanbid nie. Vriende, ons het dit nooit verstaan nie, vir generaties, vir millennia is dit nie verstaan, wat gaan hier aan nie? Dit is die feit dat die valse profeet die vermoë aan die standbeeld van die antichrist gaan gee, om precies dit te doen, om te praat en om besluite te neem, wat die wereldbevolking radikaal raak. Nou ja, dit is wat die woord van die Here sê, en prys die Here dat ons oë mag oopgaan, dat ons die goed kan sien. Vrienden, die vierde ding waarover ek wil praat, is die oorname van mag deur farmaseutiese maatskappye. Daar is grootes in die wereld, ek hoor dikwels van hulle, vooral die rondom COVID, het hulle name baie pertinent geword, Moderna, GlaxoSmithKline, Pfizer, Johnson & Johnson, ek ken hulle, daar is baie van hulle. Nou hierdie ouwens sit met, ek wil sê, absolute mag.
Hulle sit met, hulle onderhandel nie eers meer met mediese entiteite nie, of onderhandel met regerings. Hulle sluit met regeringsooreenkomste. Hulle is die eerste ouens wat het in die wêreld geskiedenis reg gekry het, dat hulle die hele wêreld kan beheer met hulle besluite. En ons het dit gesien in COVID, die maatreëls van COVID, die gedwonge inspuitings en al hierdie goed. En hulle voorspel reeds 'n nuwe epidemie of pandemie in 2025, as ek nou reg is, en dit gaan fokus, jy weet, hierdie ding gaan fokus op ou mense oor 60, hierdie ding gaan fokus op kinders. Hoe weet hulle dit? Hoe weet hulle dit? Vriende, ek is te dom om die tegniese goed hier te verstaan. Ek kan maar net sê wat ek sien en hoor. Hierdie WHO en WEF speel 'n ongelooflike rol in die totstandkoming van die een wêreldregering. En 'n mens moet nooit vergeet nie, die ouens wat hierin voorloop is weer eens die elite. Ek het 'n paar, ek dink jaar of twee terug, programmetjie gedoen onder die opskrif Die Elite. Jy kan het gaan luister. Intussen is daar soveel ongelooflik nuwe verwikkelinge. En wat 'n mens eintlik dronk maak van verstomming, wil ek amper sê. Jy weet, die Bill Gates is hier betrokke, die Jeff Bezos is betrokke, die ryk ouens, die Elon Musk, die manne wat regtig geld het. En jy sal altyd sien, wie is deesdae die ouens wat die toue swaai in terme van nie net tegnologiese ontwikkeling nie, maar die, jy weet, voertuie wat reg is om in die ruimte in te gaan, mense vir uitstappies so intoe te neem. Dis nie meer NASA nie, dis hierdie ouens. Elon Musk is op rekord dat hy mense op Mars wil sit, of Venus, ek is nou self nie seker nie. Dit is verskriklike mag wat hierdie ouens het. Vriende, ek gaan nou 'n versie lees wat ek glo vir baie generasies onverstaanbaar was, maar wat die Here en die Heilige Gees vir ons oopsluit in hierdie dag, laat ons verstaan wat hier staan. Openbaring 18 vers 12. Ek gaan eers die Afrikaans lees, dan gaan ek die Engels lees en dan gaan kyk ons na die Grieks. Die lig van 'n lamp sal nooit weer in jou skyn nie. Die stem van 'n bruidegom en 'n bruid sal nooit weer in jou gehoor word nie. Jou handelaars was die magnate van hierdie aarde, want deur jou bedriegery het hulle al die nasies om die bos gelei. Dit gaan hier oor die Babylon, die bose Babylon wat teenoor God staan in hierdie wêreld, die gesagsding wat teenoor die gesag van God staan. Nou hierdie laaste stukkie, want deur jou bedriegery het hulle al die nasies om die bos gelei. Die Engels beskryf dit, en ek lees nou net daai laaste stukkie oor die bedriegery. For by thy sorceries were all nations deceived. Vriende, as jy Grieks toe gaan, dan is die sorceries pharmakeia. En pharmakeia is die woord waarvan ons farmasie vandaan kom, farmasie, jy weet daai tipe woorde. Dis gekoppel aan medisyne, dis gekoppel aan middels. Is dit nie ongelooflik nie? En deur millennia het die mense nie die goed verstaan nie. Vandag sien ons die mag wat hierdie ouens deur farmaseutiese goed op die mensdom het. Is dit nie skrikwekkend nie? Weet jy, mense verstand staan verskut stil, soos my pa altyd gesê het, maar die eintlike ding is die verstomming, hoe die gees van die Here oor tyd die woord so vir ons oopsluit, dat ons in die tyd wat dit nodig is, kan verstaan wat dit beteken. Ek lees vir, en ek sluit af daarmee, 1 Korintiërs 12 vers 10. Aan 'n volgende een is die vermoë om wonders te verrig, aan 'n ander een die gawe van profesie, aan nog een die vermoë om te onderskei tussen geeste. Aan iemand anders die gawe van praat in tale, nog een die bekwaamheid om tale uit te lê, ensovoorts ensovoorts. Vriende, ons leef in die dag, glo ek, wat elke kind van die Here, ons moet bid vir hierdie ding. Die onderskeiding tussen geeste, om te onderskei wat is boos en wat is waar, wat is van die Here, wat is nie van hom nie, want die duiwel op rond is 'n engel van die lig, en hy sleep mense onder sy beheer in, dikwels sonder dat ons het besef of weet. Dan 1 Korintiërs 10 vers 13, onthou,
Die versoekings wat oor julle pad kom is nie uniek nie. Ander ondervind dit ook. God is getrou. Hy sal keer dat die versoeking te sterk vir julle word. Midde in die versoeking sal hy vir julle uitweg sorg sodat julle dit kan verduur. Nou die versoekings wat hier gepraat word kan baie goed wees. Ek probeer nou maar dit op hierdie ding van toepassing maak, dat ons geconfronteer word met goed wat ons in ons wese nie weet hoe om te hanteer nie. En of het nou inspuitings is, en of het jy weet, beheermaatreëls is, en of dit financiële goed is, of wat ook al. Ons staan op die drempel van dramatische besluite wat ons moet neem. En versoek word in ons gees, en wonder, wat moet ons doen? Ek kan nie die toekoms voorspel nie. Ek weet nie hoe lang die Here gaan vertoef nie. Hy gesê, as hierdie goed begin gebeur, kom hy ons haal. So ons mag môre weg wees. Ek weet nie. Maar dat ons in die tye wat ons in, terwyl ons hier is, regtig ons gees en ons harte hierop instem, dat ons kan ondersteun tussen die geeste. Mag die Here vir u seën in hierdie tyd. Here, ons bly mense. Ons is skepsele. Die oë is op elke kind van die Here. Ons prys U daarvoor. Here, as dit nie so was nie, hoe sou dit nie gegaan het? Ons soek, Here, wil ek sê, spesiale genade, onderskeiding vir hierdie dag. Ek bid dit vir myself en ek bid dit vir almal wat hier luister. In Jesus se naam. Amen. Vrede vir julle.